Goeiedag en welkom bij Insig, die program waar ons in diepte studie uit Gods woord uit doen. Ek is Morne Furstenburg en vandagse thema wat ons gaan bespreek is die Sabbat, een verbondsteken. En ons wil een bykie kyk na die Sabbat. Om na hierdie Sabbat en die verbondsteken te kyk, gaan ons kyk na een van ons thema's is die oorsprong van die Sabbat. Waar kom die Sabbat vandaan? Ons gaan ook kyk na die herbevestiging van die Sabbat. Is dit herbevestig nadat dit ingestel is? Dan gaan ons kyk die Sabbat as een verbondsteken en ook die teken van een verhouding en heiligmaking tussen die mense en God. En dan laastens gaan ons kyk vir die Sabbat as een verbondsteken, as een dag om te onthou. Weer eens vandag, saam met my in die atelier, is Roene Furstenburg van Kompas Pastorale Bedieninge, en saam met haar is Pierre Niehoff, die distriksleraar van Kordonia Streek en die directeur van Infra Media Ministries. Geniet die studie weer eens vanavond saam met ons in die insigspan en ons twee paneellede. Baie welkom Peer, baie welkom Roene, dit is lekker om julle weer in die atelier te heen, dat ons weer een bykie uit Gods woordheid kan studeer. Amen. Die Sabbat, een verbondsteken. Nou, daar is baie mense wat sê, die Sabbat is net gegee vir die Joodse volk. So, ons gaan een bykie kyk daar na die oorsprong van die Sabbat. Ja. En hulle sê, ja, maar dit is net gegee vir die Jode. En as een mens daarna kyk, nou, ek wil hier ons met een bykie kyk na Exodus 31 vers 16, en dit sê daar vir ons, en die kinders van Israel moet die Sabbat onderhou deur die Sabbat te vier in hulle geslagte as 'n ewige verbond. Nou as ek hierdie vers lees, Peer, dan sê dit vir my, die kinders van Israel, dis vir hulle 'n ewige verbond. As iemand met daardie redenasie na jou toe kom, wat sal jy sê? Wel, dit is interessant, dan kom so mooi uit ons vorige studies uit, as ons nou kyk wie die nasie, die Israelitiese nasie is. Maar interessant, kom ons blaai na Markus 2 vers 27 toe. En so, as ek en nou hierdie stories so mooi moet opsom, uit die context van al die vorige studies wat ons gedoen het, al die verbond en die verbond wat met Abraham gesluit was, en as ons die generasie so volg, dan weet ons wie een deel van so, allemaal wat vir die Here volg, is deel van hierdie nasie. Mm-hmm. Maar net om dit in die Nuwe Testament weer te beaam, sonder om selfs na die verbond te kyk, dan sê dit hier so, Markus 2 vers 27, en dit sê, hy het ook vir hulle gesê, die Sabbat is gemaak vir die mens, en nie die mens vir die Sabbat nie. So, dit is vir my baie mooi, want dit is eintlik vir ons wat hy gemaak is. So met ander woorde, die Sabbat is daar om vir die mens beter kwaliteit lewe te kan gee, as ek het so kan stel. Met ander woorde, dis nie dat ons die Sabbat moet daar volg nie, die Sabbat is daar vir ons. Vir ons. Ja, maar toch hierdie tekstvers sê ook nie, die Sabbat is gemaak vir die Jood en nie die Jood vir die Sabbat nie. Correct. Daar staan vir die mens. So, is vir allemaal gemaak. En excuse, as ek net vinnig wil teruggaan, ja, net so vir ons kykers, want in Genesis het, en God het gesê, laat ons mense maak. Ja. Na ons beeld. Amen, amen. So met ander woorde, uit in die beginne tyd ingestel, hy die eerste Sabbat saam met hulle gehou, so het was nie, ook nie Jode op daai stadium, het was net mense. En hier sê hy ook, hy het vir die mens gemaakt. So ek denk dit is 'n speciale dag vir ons gemaakt om te rus, as ek het so kan stel. Ons sê die Sabbatdag is 'n dag van rus. Maar om nou een stapiekie verder gevat, as ons nou kyk na Markus 2 vers 28, dan sê, daarom is die seun van die mens Here ook van die Sabbat. So, ons weet wie is die seun van die mens. Dit is Jesus Christus, hy is die seun van die mens, en hy is ook Here van die Sabbat. En om dit te beaam, kan ons net, as ons nou Genesis 1 vers 1 tot 3 en vers 14 maak,
waar het sê, en die woord het vlees geraak, en hierdie gedeelte ek met julle myself lees, maar dit beame weer een dat die Jesus absoluut die seun van die mens is, hy het afgekom aarde toe, en hy is ook die Here van die Sabbat. Hy het alles geskape, alles is deur hom geskape, en daar dieselfde woord seun van die mens is in Johannes 1 vers 14 genoem, wat sê hy is die skepper van alle dinge, en alles is deur hom geskape. So met ander woorde, ons kan sien dat omdat hy hier vir ons sê, hy is ook Here van die Sabbat, dit is die een wat die Sabbat geskape het, dit is die een wat begin skaap het, met ander woorde, dit is hoekom hy gesê het, dit is daar vir die mens, met ander woorde, die oorsprong kom eindelijk reg van die begin af. Reg aan die begin. En alhoewel ons allemaal weet, die Sabbat is die 7e dag, ja. Wil ek het toch net onder allemaal van ons aandacht bring, dat die Sabbat was die eerste volledige dag, correct. Wat God saam met die mens deurgebring het. Want hy het die mens gemaakt op die vrijdag, nee? Ja. Op die 6de dag het hy hulle gemaakt. En daarna het hy saam met hulle gerust. Met ander woorde, hulle was deel nog van die dag, so die eerste volle dag was hy rustdag saam met die Here. En ek denk dit is waar die ding vir my so mooi raak, want as jy nou na Genesis 2 vers 1 tot 3 lees, dan sê dit hier so, dat hy die dag specifiek as een rustdag beskou. Hy het alles geskapen, die 6 dag van die week, en die 7e dag het hy gerust. En dit is so belangrijk, want hy het dit nie net gedoen sommer nie. Ek dink nie die Here het sommer moeg geraak nie, as ek het so kan stel nie. Dit is asof hy nou die rust nodig gehad. Ja, nodig gehad het nie, want hy het... Maar hy het hierdie as 'n goddelike voorbeeld vir die mens gehad. En soos ons verder in die studie kan sit, kan ons sien, hoekom is hierdie ding eintlik so belangrik vir ons. Hy het hierdie instelling gegee as 'n rus vir Adam en Eva, en ook dan vir die nageslag wat hierdie dag moes onderhou. So nou, hoekom sal dit dan vir ons later sê, wanneer ons nou na die 10 gebooie kyk, en ons kyk na die 10 gebooie in Exodus 20 vers 8, ja. En dit kom daar uit vir ons en dit sê, gedenk die Sabbat. Nou, baie mense sal nie die vertaling altijd verstaan nie, en ons weet, jy gebruik die 2020 vertaling. Ja. So kan jy dalk bietjie meer duidelijkheid gee oor sommige van ons, as ons nou na die Engels lees, dan raak het nou vir ons baie meer duidelik, ja. Maar ons is nou in Afrikaans bezig, so gedenk. Is nog interessant, die 2020 gebruik ook die woord gedenk. Nou, as ons kyk na wat gedenk beteken, is maar oudmodies, oudheidse woord wat beteken, onthou. So ons moet die Sabbat onthou. Maar, as ons nou bietjie verder gaan, dan is dit nie, ons moet die dag onthou nie. So, hierdie, en dis waar die Sabbat vir my so mooi, is nie net 'n rustdag nie, is nie net vir ons geskape nie, maar is 'n dag waar ons moet onthou, wat moet ons onthou? Die Skepper God, die een wie die hemel en die aarde geskape het. So as ons die Sabbat dag gedenk, herdenk, as ek het so kan stel, wat op 'n weeklikse basis gedoen word, dan beteken dit ek aanbid die Here, die een wie die hemel en die aarde geskape het. Die ware God. En ek dink dis waar die Sabbat het soveel groter implikasie as net die Jode moes dit doen as 'n wet en hulle moes die Sabbat onderhou, die letter van die Sabbat onderhou, en ek dink dit het so'n bietjie sy waarde verloor met al die verskillende reëls en regulasies wat die Jode daartyd ingesit het. Wat as jy terugkom na die kern van dit, is dit 'n dag wat ons die Here herdenk, hom onthou, dit wat hy gedoen het. Nou wil ek inkom, wat het hy gedoen? Waaraan moet ons dink? Eerste ene is, gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ja. Dan sê hy, want in 6 dae het hy gearbeid. Yes. En op die 7e dag het hy gerus. Mm. En dan gaan hy verder aan, hoekom moes die Jode dan dink? Want daar was verlossing, ook vir hulle, uit Egypte gewees. Yes. So moes hulle dan dink. So, en die verlossing moet ons koppel aan, die verlossing wat Christus vir ons gegee het. Wat er Christus, wat er Jesus, die een wat geskep is, met ander woorde die verlosser van hemel en aarde. So dit is baie wonderlik om aan hierdie gedeeltes te dink en 'n bietjie anders daarna te kyk. Nou Ronay, weet jy wat, daar moet ook daar was 'n herbevestiging op 'n stadium, ook van die Sabbat. Die Sabbat is ingestel en ons weet, dit so'n bietjie, kan ek maar amper sê, afgewater geraak of verlore geraak, hulle het nie gedenk
gedink, onthou aan die Sabbat nie. En die Here moes dit weer eens na hulle toe bring, sodat hulle baie duideliker na die Sabbat kon kyk. Kan jy vir ons 'n bietjie meer lig daarop gee oor daai herbevestiging van die Sabbat? Ja, ek dink die grootste fundamentele waarheid wat ons moet besef is dat die Sabbat is nie 'n wetsinstelling, is nie 'n Sinaï-instelling. Die Sabbat is 'n skepingsinstelling. Ja. En dalk net om daai waarheid neer te lê, dink ek kan ons daai teksverse net lees in Genesis 1, Genesis 2 vers 1 tot 3 wat sê: "Soos dan voltooi die hemel en die aarde met die ganse leermag, met God, en God het op die 7de dag sy werk voltooi wat hy gemaak het, en op die 7de dag het hy gerus van al sy werk wat hy gemaak het. En God het die 7de dag geseën en hy het dit geheilig, omdat hy daarop gerus het van al sy werk wat God geskaap het deur dit te maak." In ander woorde, dit is, soos jy nou klaar vir ons sê, dit is nou reeds die skepping ingestel, is nie 'n Sinaï-instelling nie. Maar wat gebeur het, is God se volk, daar het nou 'n hele tyd verloop van die skepping tot en met die tyd dat hulle by Sinaï uitgekom het. En ek wil amper sê, die volk het soveel trauma deurgegaan in daardie 430 jaar, soos ons in ons vorige les die bespreking gehad het, wat hulle as slawe in Egypte aangehou was en basies so groot gedeelte van hulle oorspronklike agtergrond verloor het. Want ek dink nou nie die Egiptenare was so gaaf geweest om vir hulle te sê, julle kan die Sabbat hou nie. Ja, ja. Nee, slaaf wat jy kies wanneer jy moet werk nie, hulle moet werk. Hy moet werk wanneer sy meester vir hom sê, nou werk jy. So by Sinaï, is dit asof die Here vir hulle 'n herbevestiging gebring het, 'n herinnering gebring het aan dit wat hy in elk geval vir hulle gegee het. Ja. Hierdie keer het hy dit net met sy vinger op kliptafels vir hulle neergeskryf, die 10 gebooie, en ons bespreek nou maar vandag die Sabbat, maar ek bedoel, die huwelik was ook ingestel gewees in skepingstyd, ja. Als, en dit het moes hy ook weer vir hulle herinner aan. Ja, want hulle het ook daar so bietjie van die waar afgegaan, as ek het so kan stel. Soos ons gesien het, hulle het al hulle geloof, alles wat die Here vir hulle ingestel het, van Genesis af, in daardie tyd van Egipte het hulle dit verloor, hulle kon nie hulle geloof meer beoefen nie, en daardie mooi, het nie so met die generaties afbeweeg nie, ek wil sê, hulle het half, heeltemal verwereld, as ek het so, vir Egipties, as ek het so kan stel. Dit is heeltemal reg, want hulle was heeltemal omring deur al die Egiptiese gode, dis al wat hulle gesien het, en dan kan, dit is nie net 'n 5 of 10 jaar wat hulle daar was nie, 430 jaar is 'n paar geslagte, dis generaties later. Ja. Met ander woorde, as ek nie die voorbeeld het van my ma en my pa, my ouma en my oupa wat vir my wys hoe om die Sabbat te onderhou nie en wat om kosbaar te ag in my godsdienstlewe soos onder andere my huweliksbeloftes en dan ook al die ander beloftes wat ons sien, hoe om my God te aanbid, hoe om my medemens te eer, dan gaan die Here weer op een of ander tyd kom waar dit nodig geag was om vir hierdie mense weer te leer hoe dit gedoen moet word soos hy dit gedoen wil hê. Okay, so dit was eintlik, Sinaï was eintlik maar basies weer 'n opleidingstydperk. En wat vir my pragtig is van Sinaï is die feit dat die Here so prakties geraak het. As ons gaan kyk na Exodus 16 vers 1 tot 6, dan verduidelik hy tot hoe hulle kos moes ingaar deur nadat hy die manna gestuur het. So elke oggend het hierdie fyn korreltjies op die grond gelê en hulle kon dit gaan bymekaar maak en elke dag sin was 'n sekere hoeveelheid per persoon. En as hulle te veel opgetel het, was dit net genoeg, as hulle te min opgetel het, was dit net genoeg. As hulle probeer het om nou hordes daarvan op te tel, en het te lui was om die volgende dag te gaan optel, dan het dit wurms gekry en het sleg geword. En ek dink ons gaan spesifiek Exodus 16 vers 5 dink ek lees, waar hy sê, op die 6de dag, as hulle berei wat hulle inbring, sal dit dubbeld wees as wat hulle daagliks insamel. En nou, dit is hier nou interessant, dit is 'n wonderwerk wat elke week plaasgevind het. Op die 6de dag kon hulle twee keer soveel gaan insamel en het nie warm gaan gekry, nie sleg geword. Want elke ander dag het dit gebeur. Elke ander dag het dit gebeur as hulle probeer het om te veel in te samel. Ja. En so het hulle op die 6de dag kon hulle twee keer soveel insamel, so het hulle op die Sabbat kon rus, want alles moes gaar gemaak gewees het op die Vrydag. Nou wat, dit is natuurlijk vir my, as 'n vrou is dit 'n pragtig belofte, want ongelukkig in hierdie tyd, ons praat van 'n geweldige patriarchale tydperk. Ek dink as die Here dit moes gelos het
sonder om hierdie riglyn, praktiese riglyne, soos bijvoorbeeld kosvoorbereiding te gee, sou die man sabbat gehou het, en die vrouwen sou moes kook. So, daar die gedeelte waar die Here op die einde van die dag gekom het en gesê het, selfs jou os en jou esel, selfs jou slaaf en jou slavin, niemand wat in jou poorte is, mag werk nie, almal moet rus, het hy vir hulle baie, baie mooi op 'n praktiese manier verduidelik, met die manier van hoe hulle die manna kon insamel. So dit is 'n Sinaï is vir ons 'n herinnering daaraan, dat as jy vergeet, hoe om die Here te dien, of as jy groot geword het in 'n huis waar die Here nie ingedien is, is dit nie 'n verskoning dat jy nie weet wat om te doen nie. Dit is nodig dat jy na die Here toe gaan en sê, en ek wonder hoeveel van ons doen dit dalk met 'n gereelde tyd om te sê, Here, is my aanbidding nog vir u aanvaarbaar? Het ek nou al ekstra reëls en regulasies in my eie aanbidding in aangelas, net omdat ek dink ek beïndruk u daarmee, waar die eenvoud van hoe ons u aanbid eintlik in u woord opgeteken is? Is ek nog werkelijk waar daar in die proces van aanbidding waar ek veronderstel is om te wees? Volg ek nog alles naast wat ek moet doen? So met ander woorde, wanneer ons nou kan kyk, dan sien ons nou die Sabbat is reeds in die begin van die skepping ingestel. Amen. Dit is net weer herbevestig by Sinaï, omdat hulle dit vergeet het. Kom ons kyk weer, gedenk. Hulle het nie gedink nie. Hulle het... daar is een liedje wat sê, onthou om te onthou, vergeet om te vergeet. Met ander woorde, dit beteken, jy moet altyd onthou. En hulle het dit begin vergeet, en dit was vir die Here nodig, om die Sabbat weer terug te bring, sodat hy tyd met hulle kon spandeer, sodat daar verhouding met hulle opgebou kan word, op die Sabbat. Nou, ons verdere punt is, die Sabbat is een verbondsteken. Nou, dit is een teken. Nou, ek wil hê ons moet kyk daarna, Exodus hoofstuk 31 vers 16 en 17, het sê, en die kinders van Israel moet die Sabbat onderhou deur die Sabbat te vier in hul geslagte as 'n ewige verbond. En vers 17, tussen my en die kinders van Israel is dit vir ewig 'n teken, want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, maar op die 7de dag het hy gerus en homself verkoop. Nou, wanneer ons na hierdie gedeeltes kyk, dan sien ons dat hierdie is 'n verbondsteken tussen die Here en sy volk. Met ander woorde, ons het nou sopas in die vorige gedeelte het ons agtergekom dat hierdie verbondsteken is nie net met die kinders van Israel nie, die Israeliete nie, maar ook geestelike Israel. Met ander woorde, dit is 'n verbond en dit is 'n teken. So as jy die Sabbat onderhou, en as jy die Sabbat gedenk, dan herdenk jy ook die verbond wat die Here met jou aangaan, en jy onthou daar die ewige verbond. En ons het nou gekyk na die verbond wat het is, en die Here het gesê, hy het 'n verbond met Abraham aangegaan, en daar die verbond is, op die ouende van die dag, om elkeen van ons te verlos. Maar om so 'n bietjie verder te gaan, wil ek net gaan kyk, waarom het die Here dan nou die Sabbat gebruik? Hoekom het die Here die Sabbat gebruik en nie iets anders nie? En daarna kan ons gaan kyk na Esegiel 20 vers 12, en dan gaan ons later vers 20 lees, en dit sê daar vir ons, daarby het ek ook my Sabbate aan hulle gegee, om 'n teken te wees tussen my en hulle, dat hulle kan weet dat dit ek is, die Here is, wat hulle heilig. Met ander woorde, deur die Sabbat heilig die Here sy kinders. En wanneer ons nou kyk na vers 20, dan sê dit vir ons, en heilig my Sabbate, en hulle sal 'n teken wees tussen my en julle, dat julle kan weet dat ek die Here julle God is. Nou, ek wil net vinnig daar sit, voordat iemand my stenig, dit verwys daar na die meervoud. Nie net van Sabbat, wat na die weeklikse Sabbat verwys nie, maar hier verwys ook na die seremoniële Sabbate, wat daarna verwys. Maar hier sê, dit is 'n teken tussen my en julle, dat as julle die Sabbat vier, dan heilig ek julle. Nou, ek dink ons moet dan my daar nou sê, want daar die seremoniële wette het
verval met die lam, met die volmaakte lam wat voor ons met die lam wat geslag is. Ons nie meer die ceremoniële wette gedeelte hou nie. Nou hou nie, of die feeste vier nie. Ja. Maar die Sabbat het nie vooruitgewys na Christus nie, na die lam wat moes kom nie, waar die ander sabbate en die ceremoniële wette het daarna verwys. Maar hierdie ene was bloot die verbond, dat ek sal jou heilig. Nou, om iemand te heilig, is basis om, as ons kyk na die tempelstelsel, dan sien ons in die tempelstelsel, het die Here vir Aaron en die ander priesters gevat, en hulle het deur 'n ritueel met hulle gegaan, hulle gesalf met olie, en dan sê dit vir ons, en hulle is geheilig. En so het hulle ook al die instrumente, wat hulle in die tabernaal gebruik, geheilig. Met ander woorde, as ons kyk na die heilig, dan is dit om die voorwerpe of die persoon op sy te sit vir 'n sekere doel. En die Here kom ook hier en hy sê, ek gee vir jou my Sabbat, en die Sabbat is daar om jou te heilig, om jou op sy te sit vir 'n sekere doel, sodat ek en jy met mekaar gemeenskap kan hê, dat ons tyd het om met mekaar te kan gesels. Wat ek net een tree teruggee met die verbondsteken. As ons nou weer kyk na alles wat ons herhaal het hierdie afgelope ruk, wat was die verbond? Die verbond was gebaseer, sy fondasie is gelê in God se liefde vir ons. So as ons dit verstaan, dan verstaan ons ook hoekom die Here die Sabbat as 'n verbondsteken gegee het. So hy het nie net hierdie verbond met ons aangegaan en gesê, dis die beloftes wat ek maak nie. Ek gee vir julle 'n weeklikse herinnering aan die beloftes wat ek met julle gemaak het. So hoe belangrik is dit vir ons om die Sabbat te vier? As ek is, ek wil amper sê, hoe belangrik is dit vir my, hoe ek die rus van die Sabbat geniet? Dit is 'n aanmoediging, 'n weeklikse aanmoediging en herinnering dat die Here weer kom. In eerste plek. Dis 'n weeklikse aanmoediging en herinnering dat ons nie alleen op hierdie aarde is nie. En dis 'n weeklikse aanmoediging en herinnering dat elke belofte wat die Here in sy woord gemaak het, nog steeds staan. En al lyk dit as soos chaos rondom ons, is hy nog steeds soewerein oor hierdie wêreld. So die Sabbat is baie meer as net 'n dag waarop ek kan sê, dankie tog, ek hoef nie werk toe te gaan nie. Ja, en dit verwys na soveel meer dinge. Dit verwys na die Skepper. Correct. Dit verwys na verlossing. En is so mooi vir my, die Here het nie net vir ons tyd gegee om op sy te sit, maar hy het ook daai tyd op sy gesit. Correct. Om met die mens tyd te spandeer. En wat 'n wonderlike geskenk is dit, dat die Here vir ons tyd gee wat ons met hom kan spandeer. Is eintlik so mooi, en ek dink aan daai wat oom gesê het, dit op heilig op sy gesit. En dit bring my so mooi terug na, as ons na Exodus 31 vers 13, en het sê, jy moet self vir die Israeliete sê, hy praat hier so met Moses. Jy moet self vir die Israeliete sê, my Sabbat moet julle beslis onderhou, want dit dien as 'n teken tussen my en julle, en vir al julle komende geslagte, sodat julle kan weet, dat ek die Here, die een is, wat julle heilig. Ja. En luister mooi, die onthou die Heer het gesê, hierdie is my verbond, correct, wat ek met julle sluit. Hierdie is my Sabbat, wat ek vir julle gee. So elke keer kom die liefdesgeskenk van die Here se kant af. Ja. So die Sabbat is nie 'n dodelike wet wat veronderstel is om weer eens vir ons boegemoedeloos te maak nie. Dit was 'n liefdesgeskenk aan sy volk. En dat ons hom moet onderhou wie ons geskaap het. Ons kan besluit, ekskuus dat ek dit nou so gaan stel, wanneer enige iemand by jou kom en hulle bied vir jou iets aan, en dit is iets wat jy glad nie van hou nie, dan wat sê jy gewoonlik? Nee, dankie. Nie vir my nie, nie nou nie, op 'n mooi manier. En wanneer ons vir die Here vir sy Sabbat sê, nee dankie, dan sê ons eintlik nee dankie vir sy liefde wat hy teenoor ons wil bewys. En dit is hoekom dit so maklik is. En dan, dit is juist waar ons nou by die volgende punt kom. En nou kom ons by ons volgende punt, wat sê, die Sabbat is juist vir ons 'n teken van 'n verhouding met Christus. En van daai heiligmaking wat ons in Christus kan kry.
is vir my, hierdie gedeelte is vir my eintlik so, so mooi as ons dan hierin gaan, want dit is eintlik vir ons op die einde van die dag baie belangrik om hom te ken en 'n verhouding met hom te hê. Want dit is ons, die Sabbat is dan 'n dag waar ons hom gedenk, hom onderhou. Hy het ons geskape, hy maak ons heilig, hy is ons verlosser. So eintlik as ons die Sabbatdag inkom, dan is dit baie groter as net, soos wat Annie gesê het, is baie groter as net 'n dag wat ek nie hoef te werk nie. Dit is 'n spesiale dag, ek onthou die Skepper. Dan is al hierdie feeste en goedjies wat ons gewoonlik soos Paasfees en wat ons hier, dit is eintlik nie so belangrik nie, want ek het elke week daardie tyd om die Here te kan onthou. En as ons bly na Johannes 17 vers 3, dan sê het vir ons eintlik, hoekom is dit so belangrik? En dit sê, en dit is die ewige lewe dat hulle U ken, die enigste ware God, en ook hom wat U gestuur het, Jesus Christus. Klein en simpel. Dit is om hom te ken. maar het ontgaan my nou, excuse jy, ek kan my nou vinnig help, waar is die vers, wat sê, hulle het klop in die deur, maak oop vir ons, ja. Dan sê die bruidegom in die gelykenis, gaan weg van my af, ja. Want ek ken jou nie. Ja. Dit is die 10 maagde, ja, dit is die 10 maagde. Ongelukkig gaan ons daar kom, waar ons die besluit gaan moet maak, of ons deel is van die huweliksmaal of nie. En daar word sekere dinge van ons vervag. Mm. En maar, het ons nou hierdie hele tyd nou al bestudeer met die verbond, wat, soos ons hierdie verbond nou al uiteengesit het. Die Here sê, dit is my verbond wat ek met jou aangaan. Mm. Dit is 'n liefdesgeskenk, hierdie beloftes van my. Maar dit is 'n kontrak, daar moet iets van my kant af kom. Mm. So op die einde van die dag, wat bring ek van my kant af? Mm. Al wat die Here vra, is dat ons hom ken. Okay. Op 'n ander plek sê hy weer, wat meer vra ek dat julle my lief het en julle my gebooie onderhou. So daar, dit kom weer terug, en soos jy dit genoem, dit is die verhouding wat die Here met jou wil hê. En op die einde van die dag, wanneer ons daar die besluit maak, as ons na daardie dinge kyk, dan word ons op die einde van die dag, as ek het so kan sê, heilig gemaak. Soos wat Exodus 31 vers 13 vir dit sê, die laaste gedeelte, dat die mens kan weet dat ek die Here is, wat julle heilig. Dat ek die Here is wat jy heilig, wat jy een kan doen sit vir goddelike gebruik, wat jy aanstel as 'n heilige nasie, soos wat Paulus geskryf het. Ek dink ons het laas week het ons daar die vers gelees wat sê jy is 'n koninklike priesterdom, 'n heilige nasie, 'n gekieste volk. Maar buiten die koninkryk van God, wat is daar wat ons heilig maak? Niks. Dis. Ek kan van myself 'n titel uitdink, ja. En wat ek myself ook al nou wil noem om myself belangrik te laat klink of belangrik te laat voel, maar buite die koninkryk van God en die aanraking van die Heilige Gees en die leiding van Jesus Christus, wat het die woord heilig op ons dan toch enigszins betrekking, as dit nie vir hom is nie. En op die einde van die dag, as ons nou so dan na kyk, dan vooral in die wêreld vandag, as iemand sê, ja, jy is so heilig, of hou jouself heilig, en jy heeltemal 'n negatiewe konnotasie. Ja, en dis heeltemal 'n ander konnotasie wat daar is, want hulle sit amper hoogmoed aan. Ons het ook 'n heilig, wat beteken, ja, jy daar sekere goede wat jy nie doen nie, yeah. En jy lewe soos wat die Here dit wil hê, maar heiligheid word altyd na die koninkryk van die hemel toe deurgetrek. En dit is hoekom ek sê, ons kan kyk na die heiligheid, maar ek hou baie daarvan om altyd te kyk na die heiligheid as 'n op sy sit vir 'n sekere doel. Amen. Want dan weet jy die Here het jou geheilig. En as die Here ons geheilig het, wat is daardie doel? Is dit om te leef soos wat ek wil leef, of is dit om Christus te verheerlik? En alles wat ek doen, in my sit, in my staan, in my opstaan, in my lê, alles wat ek elke dag doen, dit is hoe ek die Here daarin kan heilig. En ek dink dit is ook baie belangrik vir ons as mense, dat dit 'n dag moet wees vir ons om te onthou. Vooral in die tyd waarin ons lewe. Ons lewe in 'n
in een kidswereld. Yes. Alles is altijd kids en alles moest altijd gister gebeuren. Ik praat vandaag met iemand, hulle vraag vir my, wanneer wil jy hierdie ding heen? Ek sê, man, gister sou goed gewees het. Want ons wil ons altijd, dis altijd kits, kits, kits en vinnig. En in hierdie kitslewe waar ons is, is die Sabbat eindelijk, ek wil opgesê, verlossing op sy eie, om ons een bietjie te verlos van die gejaagdheid van die wereld. En hoekom is dit so belangrijk voor ons, Ronay, om dit te hê as 'n dag, om te kan onthou? Ja, dan denk in eerste plek, ons generaties, of ons nou dit wil weet of nie, ons is seker maar in ons eie vorm van ballingskap. Ons sit maar in Egypte. Die omgeving in die wereld waar ons is, die Satan loop werkelijk waar ons is een burlende. En ongelukkig sien ons hoe die mense stadig maar seker hulle vertrouwen in die Here begin verloor. En dalk nie net hulle vertrouwen begin verloor nie, maar alf die aanbiddingsplek en die aanbiddingstyd met die Here begin afwater. En ek voel persoonlijk, ek het groot geword in een kerk waar elke week as ons by die kerk was, het die gemeente gestaan voor die predikant nog begin preek het, en dan het ons die 10 gebooie, want hy vir ons die 10 gebooie gelees het, een groot Bybel uit soos hierdie ene, het die gemeente opgestaan om dat te moet hoor. So kom ons lees dit saam in Exodus 20 vanaf vers 8. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Ek dink dit, daar moet tye wees dat ons hierdie gebod vir onsself weer 'n slag lees. Ek wil amper ons kykers sê, vat hierdie gebod vir die volgende maand en lees hom vir jouself elke oggend deur. En wanneer jy dit lees, herinner jouself daaraan dat die 10 gebooie gekop, want ons nou alles saamtrek wat ons nou in hierdie afgelope week bespreek, die 10 gebooie kan jy nie losmaak van die verbond van God af nie. En die verbond van God se fondasie is sy liefde. Dis sy beskermende liefde, sy omgee wat hy vir ons het. Met ander woorde, die 10 gebooie kan ek nie wegvat van die liefde van God af nie. Met ander woorde, dan kan ek die Sabbatsgebod nie wegvat van die liefde van God af nie. Die Sabbat is daar gegee om jou en my te versorg. Het is daar gegee om te sorg dat ek en jy kan onthou wie ons aanbid. En ek dink dit is een van ons grootste uitdagings vandag. As gevolg van die chaos waarin ons leef en alles wat ons rondom ons sien, twyfel ons aan die soewereiniteit van God op hierdie aarde. Ons twyfel of hy daadwerklik nog in beheer is van alles. Die Satan is net te prakties sigbaar, sal ek het so stel, in alles wat hy doen, en die Satanse sy dade is nie eers meer ver nie, nee? Dis nie iets wat jy in die koerant lees van nie, of op die TV, op die nuus sien nie, deesdae is het sommer hier by ons, jy kom het sommer hier by ons agter, en die Sabbatsgebod is 'n herinnering vir ons daaraan, in vandagse tyd, dat die verbond van God nog staan, dat hy met sy volk is, en dat hy weekliks vir jou roep om by hom te kom sit, tyd met hom en met jou medemens te kom deurbring, in 'n Sabbatdag, so dat jy vervul kan word met die herinnering van sy beloftes en sy liefde. Ons kan nie hierdie hedendaagse lewe sonder die Sabbatdag aanpak nie. So met ander woorde, die Sabbat is vandag. Ek wil nie sê meer nie, ek wil sê nog net so relevant, soos toe hy die eerste keer in Eden gegee is. Miskien meer so, omdat ons meer in 'n gejaagde lewe is. Miskien meer so, omdat daar meer mense rondom ons is, wat God en sy gebod
misken. Want als jij die Sabbat herdenk, als je die Sabbat vier en dit onderhou en met God gemeenskap het, dan heilig hy jou en hy maak seker dat jy van week tot week wil gaan. En hier is weer een mooi ding vir my. Nou, en ek wil die mense moet baie mooi oplet en julle moet saam met my mooi oplet. Want nou, wat het ek in die begin gesê? Die Sabbat was die eerste volledige dag wat die Here saam met Adam en Eva gegee het. En ons dink baie keer aan die Sabbat aan die einde van die week. Maar die Here het die eerste dag wat hy volledig saam met hulle deurgebring het, het hy hulle voorberei vir die week wat voorlê. So 'n Sabbat is nie net daar vir ons om 'n ruskansie te vat vir dit wat verby is nie. Dis eintlik vir ons daar 'n ruskansie om te kan rus vir al die uitdagings wat nog in die week vorentoe gaan gebeur. So met ander woorde, ons het gesien die Sabbat se oorsprong het begin by die Skepper. Dit het begin by die Skepper. En dit is vir die mens gegee sodat die mens daarop kan rus. Sodat ons verkoking daaruit kan kry. Dit is nie vir jou gegee om 'n las te wees nie, maar om 'n verkoking te wees. Ons het gesien dat die Here dit weer eens herbevestig. En miskien herbevestig die Here dit vandag vir sekere mense deur te sê, jy het die Sabbat dalk misken. Ja. Jy het die Sabbat dalk nie herken nie. Maar jy het geen idee hoe dringend jy dit nodig het. Hoe dringend jy dit nodig het. So ek wil dit herbevestig met jou en sê, gaan kyk weer eens na die Sabbat. Ek wil weer eens tyd met jou spandeer. Ons het gesien dat dit is 'n verbondsteken. Dit is die teken waarmee die Here ons kan heilig. Ons het gesien dat dit daar is om verhoudinge te bou. Nie net verhoudinge met God nie, maar ook verhoudinge met mede-Christene. Mense wat dieselfde dink om met God 'n verhouding te kan hê en daai heiligmakingsproses saam met ander te kan deurdring. En laastens het ons gesien die Sabbat is vandag uiters noodsaaklik. As u 'n gejaagde lewe lei soos wat ons lei, dan is Sabbat net 'n geweldige geskenk. Ek is dankbaar dus hier. Ons is dankbaar dat u weer eens saam met ons deur nog 'n studie gesit het. En ons wil u tog uitnooi om die komende Sabbat saam met die Here te kan deurbring. Om u te verlustig in die Sabbat en die Here weer eens te kan ontmoet en 'n verhouding met hom te kan opbou. Ronay, ek gaan vir jou vra of ons af te sluit met 'n gebed. Kom ons bid saam. Liefdevolle Vader, wat 'n ongelooflike voorreg om weer eens te kon hoor hoe u u liefdesbelofte oor en oor en oor vir ons herhaal. En hoe u ook seker gemaak het dat u verbondsbelofte 'n weeklikse herinnering vir ons is in die Sabbatdag. Here, ek dra ons luisteraars aan u op vandag. Elkeen wat hierna kyk, u ken elkeen van hulle by die naam en u ken ook elkeen van hulle soos wat hulle uitdagings voor hulle lê. En Here, ek bid dat wanneer die Sabbatdag hierdie week aanbreek, dat hulle die rus en die vrede wat daarvoor bedoel is van die begin af in u sal vind, omdat dit gebruik sal word om 'n verhouding met u aan te knoop en te gaan vrede soek by die voete van die Heiland. Herstel ons verhoudinge, Here. Ons verhouding met u en ons verhouding met ons medemens. Herstel ons geloof, hou ons sterk in u. En Here, kom asseblief gou. Ons bid dit in u naam. Amen. Onthou gerus om aan te teken, te subscribe en druk op die like knoppie. En as u op die webtuiste gaan, kan u daar vir ons boodskappe los sodat ons met u kan kommunikeer.